So, hoeveel blyplekke het die diere op die ark gehad? Maak gereed, want hier kom 'n reuse verrassing. Indien dit wat deur die meerderheid wetenskaplike bewyse bevestig word, waar is, dat die geskape soort gelykstaande is aan die familievlak van klassifikasie, ten minste in die geval van soogdiere en voëls, sou daar slegs sowat 2000 diere in die ark gewees het. Dr. Woodmorappe, wat die navorsing hieroor gedoen het, het doelbewus besluit om die probleem om al die diere in die ark te huisves moeiliker te maak, deur die geskape soort op die genusvlak te neem in plaas van op die familievlak, wat baie meer waarskynlik is. Onthou, daar is meer spesies as genera en meer genera as families ensovoorts. Hiervolgens sou daar slegs 16.000 diere of 8.000 pare in die ark moes wees. Indien hierdie 16.000 diere in hokke was, sou hulle slegs 3% van die ark se ruimte nodig gehad het vir hulle verblyf. Die ander 97% van die ark kon gebruik word vir kos, water en oefening. Ek het nog altyd gedink dat hulle almal so styf soos 'n klomp sardientjies in 'n blik ingeprop was. 'n Ander studie is gedoen om te probeer bepaal hoe lank dit die diere sou neem om in die ark in te gaan. Dit is by 'n slagtershuis gedoen waar 1000 varke per uur geslag word. Kleiner diere beweeg natuurlik vinniger as grootes, maar teen hierdie spoed sou dit op die meeste waarskynlik 5 ure geneem het vir 16.000 diere om in die ark in te gaan. En dit is die tyd vir 'n enkel ry diere, wat waarskynlik nie die geval was nie, want God het gesê, van al die vlees waar 'n lewensgees in was, het 2-2 na Noag in die ark.